Ou bekendes hier op Ontbytsake, Michael Erasmus en Henrico van den Berg van Romy Consulting. Ons het dit oorweeg dat julle sommer net self praat, maar dit sou vreemd wees, dan sit ek net hier. Ek moet minstens 'n paar vrae gaan 'n bietjie vra. weird lyk. En alles is vanoggend blou. Matchy matchy. Matchy matchy. Michael, kom ons begin by jou. Ons weet krag word nou net duurder. Vertel vir ons, hoe lyk die statistieke oor die laaste paar jaar? Ja, wel, as jy gaan kyk, ek het redelik gaan kyk na die statistieke op internet. Firmas wat die statistieke doen vir 'n lewe, en dis nie baie rooskleurig as jy gaan kyk wat die laaste, kom ons sê van 2008 gebeur het nie. Ons krag is al letterlik 10 maal meer vanaf daai tyd. So dis 'n verhoging van tussen 600 en 1000% in die laaste 15 tot 20 jaar. As ek net my persoonlike statistieke vat, ek's 'n ou wat hou van syfers, en 6 jaar terug toe ons in 'n nuwe huis ingetrek het, was ons krag vir dieselfde hoeveelheid verbruik, het ek so, kom ons sê, tussen 800 en 1100 rand betaal. Dis nou 5500. So obviously, dis wat dit sou wees. Ek het solar Ek het nou daar net vir jou ingesit. vra, het jy nie Ja, maar solar? as jy nou plainweg op die eenhede gaan en vat dat ons nou al vandat ons ingetrek tot en met nou betaal ons nou R4.85 per kilowattuur. So dis absoluut skokkend. Ongelooflik, ja. Dis by verre meer as inflasie. So Enrico, daar's nou twee opsies vir 'n huiseienaar, né? Jy kan nou of jou geld vat en in sonkrag belê, of jy kan jou geld in die bank los en dat hy rente trek. Natuurlik. Vertel vir ons watter opsie is die beste. Ek weet wat jy gaan sê, maar verkoop dit. Wel, as mens kyk na 'n bank, banke is 'n lae risiko. Daar's veilige groei op jou geld deur rente daarop te verdien. Okay. Die rente en die opbrengs is natuurlik bietjie beperk deur inflasie en belasting. Sonkrag aan die ander kant het dalk 'n titseltjie hoër investeringskoste, maar maandelikse besparing as ook die prysverhogings wat jy so vryspring, maak dit in my opinie net 'n beter opsie. Soos Michael genoem het, en ek het vroeër in die week met een van my kliënte gepraat wat by pakket 3 begin het. Sy kragrekening is van 6800 na 6700 rand max toe. Mens kan baie Verstaan? doen met die oorblywende geld. Die kijkers kan self daai wiskunde doen op die einde van die dag. Maar hoekom is dit so belangrik om in die regte tegnologie te belê, want hulle is nie almal gelyk nie? Baie goeie vraag, en dit is so maklik met die hoeveelheid verskillende produkte wat daar deesdae op die mark is, is dit so maklik vir 'n kliënt of 'n kyker om in die verkeerde maatskappy, verkeerde tegnologie mee te begin, en sodoende skiet jy jouself in die voet. Ons aan die ander kant, Romic, julle weet, kykers weet, kliënte weet, ons maak slegs gebruik van beste produkte, goeie waarborge, en sodoende het hulle gerusheid rondom dit. Ja, nou Michael, jy kom nooit hier aan met leë hande nie. Watse promosies het jy vanoggend vir ons? En ek sien die mystery box is weer Daar's terug. hy, ja, die mystery box is terug. Ja. So ons het vier ongelooflike pakkette nou lekker net so voor die winter, voor ons kragrekeninge nou weer die hoogtes in gaan skiet met die verwarmers en al daai tipe van goed. Pakket 1, as jy so lank 'n voet in die deur wil kry, kan jy kyk na 6 610 watt panele met 'n 5 kW hybrid inverter, nuutste tegnologie van sy soort, met 'n 5.12 kW lithium battery ten volle geïnstalleer vir slegs 87. Pakket 2, as jy bietjie meer onafhanklikheid soek, is dan 12 panele, 'n 8 kW inverter met twee 5.12 kW lithium batterye vir slegs 127. As jy 'n bietjie groter huishoudelike behoefte het, kan jy kyk na pakket 3 wat 16 panele is, 'n 12 kW inverter. Dan vir die eerste 5 kliënte wat hierdie week hulle bestellings plaas, gaan ons daai twee 5.12 kW lithium batterye gratis opgradeer na 'n 16 kW lithium battery. Daai pakket vir slegs 159. Dan vir ons boere, besighede het ons pakket 4 wat ons driefase stelsel is 32 panele. Dis 'n 20 kW driefase hibriede stelsel met twee 16 kW lithium batterye ten volle geïnstalleer vir slegs 298. So, dis baie belangrik. Gryp daai fone, nie WhatsApp nie, SMS die woord Romic na 43366. Al ons besonderhede is op die skerm. Dan vir al ons kliënte wat Net in die gou volgende vinnig, ja. 2 weke gaan belê in die stelsels, hulle name gaan weer in die mystery box in, en glo my, hulle het gesien met die vorige ontbytsake, uitstekende prys. Hierdie prys gaan nog beter wees. Altyd vrygewig, die mense van Rami Consulting. Baie dankie.